Goeiemôre op Sondag 2 Augustus. Gemeente, allemaal wat samen met ons inskakel, kan u dit glo, Theo? Dit is die begin van die vijfde maand wat ons uitsendings doen. En ons het so vertrou dat binnen een maand of twee hier die hele lockdown so voorbij wees. Maar hier is ons vanochtend en die Heer het ons gedra tot nou toe. Amen, amen. Ja, en het is een maand terug wat ons ook hier gesit het met ons eerste uitsending hier saam. En die tijd gaat so geweldig vinnig voorbij. En dit is eindelijk ongelooflik om daaraan te denken. En vijf maanden is voorbij. Vijf maanden is achter die rug. Nou, ons het sien baie uit na ons nagmaaldienst vanochtend. Ons glo die Here gaan op een baie besondere wijze in hierdie dienst met ons werk en spreek. En ons het iets baie speciaal vanochtend. Ons hele span wat saam met ons werk gaan ons nou nooi om saam met ons hier op die verhoog te kom. En om, dan gaan ons so een kort gesprek een bykie met mekaar vorm oor wat ons beleef in hierdie COVID-tijd. Maar dis die begin van die dienst. So kom ons sit net so en dan bid ons saam. Onze dierbare Hemelse Vader, dit is voor ons weer een besondere voorrecht om op hierdie eerste zondag van Augustus, ons nagmaalsondag, so saam te wees. En die gebed van ons hart is, Here, dat terwijl ons nou al so diep in die tweede helft van 2020 ingaan, hierdie dag in die besonder vir ons mense, een dag sal wees, wat hulle sal ervaar, dit was die dag toe die Here die rus van God en die vrede van die Here oor ons gebring het. Ons bid uit ons harte uit vanochtend, vir elkeen wat u nodig het. Mense wat vanochtend verlies beleef, mense wat in hierdie tyd swaar kry as gevolg van baie omstandighede. Ons harte gaan uit na hulle toe, maar ons dank u ook, dat ons steeds kan bely, as ons dink in hierdie week wat achter ons is, hoe ons gepraat het oor die saad wat ons saai, dat ons kan bely, ons het wat God sê ons het, ons is wat God sê ons is, en ons kan doen wat hy sê ons kan doen. Seën ons diens vanmôre, in Jesus naam, amen. Amen. Het is so lekker vir ons as 'n span om so saam hier op die bank te wees, en op die verhoog te wees, en in ons auditorium te wees, en ek het gedink om so 'n bietjie te hoor by ons mense. Jy weet ons, die COVID-tijd word dier mense op verskillende wyse beleef. Daar is sommige wat gelukkig was om nog geen verlies te gehad het in die sin van werk, of in die sin van geliefdes wat in die dood afgestaan het, of selfs siek geword het nie. En ek dink dis wonderlik en ideaal, alhoewel selfs hulle beleef daar die in isolasie en wat dit vir 'n mens meebring. Dan is daar natuurlijk ander mense wat fysisk verlies beleef en ons werk baie met hulle. So ek het gewonder, hoe voel jy, Delisie, hoe voel jy oor die COVID-tijd? Wat het dit vir ons as gesinnetjie ingehou? Ja, wel, ek kan sê, dit was nogal in die begin vir my makkeliker gewees om dit te hanteer, want die oud gevoel, miskien hou dit miskien dalk so 2 maande in, en dan is weer terug na normaal toe, maar soos die tyd aangegaan het, het ek gevoel, nee, dit word nou net te veel vir 'n mens. En baie keer dan dink mense, omdat dit jou beroep is, moet jy maar net sterk wees en jy moet altyd net reg wees. En ja, en met die mense wie ek te doen gehad het, kon ek regtig agterkom, hulle is bevrees, hulle is bang, hulle verwag van jou een woord of een gebed vir hulle. En ek het dit wel gedoen, maar baie keer was dit ook in myself, dat ek gevoel het, so, ek kan amper nie die gebed doen nie. En selfs in die huishouding, ek meen, almal sal jy kan sê, die pastore, hulle is baie besig, dis opnames, dis mense, dis, en dan vanaand 9:00, as jy uiteindelik tot ruste kom, dan voel jy, joh, nee, jy voel net eenvoudig moeg. Maar ek weet, die Here loop saam met ons in hierdie tyd, en dat hy ons sal dra, en ons bid vir ons regering, en ons weet, dinge sal draai, en ons sal weer normaal kan aangaan. Maar as ek met self sê, bring dit ook baie keer vir my bietjie angs, maar ek gee dit vir die Here en ons bid vir almal en ons staan saam en ons weet ons sal daardeur ook weer kom. Dankie. Dankie, dankie Delies. Alfrieda? 'N groot onsekerheid het dit wel gebring en ek moet ook sê in ons huis, wonder 'n mens die hele tyd as jy 'n bietjie hoofpyn of keelseer of wat ook al het, onmiddellik dan dink jy, en ons wil nie vrees nie, ons mag nie vrees nie, maar soos Delies gesê het,
onzeker voelen ons wel, ons maar ons hou onze oog gevestig op die Here en hoop vir die beste. Elfrida, sê vir my, van jou kant af as berader, wat beleef jy, wat ervaar jy, die mense wat beleef en ervaar hulle? Ek dink die mense kry swaar en hoe langer dit aangaan, hoe erger word dit. Die financiële impak van mense met wat verliese, wat hulle werk aan betref het, dit word nou werklikheid. Salarisse wat gesny word, dit is 'n werklikheid. Dan is dit ook die extroverte wat eensaam raak. Hulle raak verskriklik emosioneel eensaam. En omdat hulle nie die stimulasie van buitekant kry nie, soek hulle dit by hulle huise en by die mense in hulle huis. En dit is baie keer introverte met wie hulle getroud is of kinders. En dan, dit is asof hulle die energie van daardie mense trek. En dan word die introverte meer depressief. En want hulle het weer tyd nodig om alleen te wees. So, 'n mens moet definitief vir mekaar bietjie ruimte gee in die tyd. Die introverte moet bietjie tyd kry om alleen te wees en 'n boek te lees en net ietsie te doen, te verf of te iets wat lekker is. En die extroverte moet maar ander maniere kry om kontak te maak met mense, soos deur die internet, deur Zoom en al daai tipe van goed waar hulle mense fisies kan sien en daai sosiale interaksie kan hê. Baie baie dankie Alfrieda Sinay. Hoe dink jy oor die jong mense? Wel, ek dink hulle is baie bang ook. Soos dis wel ook baie anders, soos want meeste jong mense is extroverte. Hulle wil by hulle maatjies wees en nie in hulle huis toe wees nie. Dis iets wat hulle definitief nie wil doen nie. En nou ewe skielik is hulle heeltemal uit dit uitgeruk by die skool en hulle kan nie eers meer skool toe gaan nie. Dit is nog so groot impak wat ek dink dit het, want om te leer op jou eie is soveel moeiliker as om te leer by die skool. En ek dink elke kind is nou dankbaar dat daar skool is, waarvoor hulle nooit regtig vir jou moun altyd as jy by die skool is. Maar nou, dink ek, verstaan hulle wat is die impak van wat die skool op jou het. So ek dink die kinders is baie onseker en hulle voel ook, hulle wil ook daai interaksie hê met ander mense. Maar ek moet ook sê, ek dink ons groei ook baie meer op sosiale media. Soos kinders, vandag se kinders veral weet regtig hoe dit werk. En ons het nog steeds so kontak met mekaar en dit help hulle regtig baie. Ek kan agterkom hierdie wat ons ook elke week doen en goeters. Die kinders wil regtig deel wees van dit. En ek dink ook dit is 'n positiewe uitwerking op ook van die goed wat ons nou doen. Want daar's soveel ander mense wat ons nou kan bereik, wat ons nooit voorheen kon bereik het nie. So ek dink die kinders gaan deur 'n moeilike tyd, maar hulle leer ook hoe om saam met dit te werk. So kinders pas maklik aan nogals, ek moet sê. Fantasties, baie dankie Sinay. Theo, wil jy bietjie vir ons mense ietsie sê om hulle bietjie aan te moedig? Ja. Terwyl jy hoor wat ons span, hoe ons span dit beleef. Ja, jy weet, my oortuiging is dat veral hierdie COVID tydperk waarin ons onsself bevind, wat Alfred nou gesê het van die beradingsseksie af en van ons jong mense en so voort en wat die huishoudings aan betref, dis die grootste uitdagingstyd wat ons beleef in ons hele leeftyd, werklik waar, jy weet, wat abnormaal is, word nou eintlik vir ons normaal, ja. Om toegesluit te wees by die huis en om nie hierdie sosiale kontak met mekaar te kan hê nie. Maar dis juist in 'n tyd soos hierdie wat ons geloof beproef word, of ons werklik geloof het. Die Here kom en hy sê daar iewers in die woord, hy sê, toets jouself of jy werklik in Christus is. En daarom moet ons hierdie tyd gebruik, vir al die mense wat introverte probleme het en extroverte, na die kommunikasie tussen die twee, om werklik waar nou vas te staan, hier te maai, vas te staan in die Here. Want dis ons enigste anker wat ons het. Daar's niks ander waarna ons kan kyk wat enigstens hoop gee nie. As ons luister na die media en al wat gebeur, dan dompel ons net weer van vooraf in wanhoop. En as ons nie nou leer om vas te staan in die Here nie, wanneer gaan ons leer om vas te staan in die Here? So dis eintlik 'n tyd van groot uitdagings wat die Here ook aan ons bied, want alles gebeur ten goede vir die wat hom liefhet, sê die woord van God. Dankie Theo. Gemeente, ons diens vanoggend gaan juist daarop gerig wees om dit wat julle gister by ons ontvang het in daardie pakkie, daardie mosterdsaadjies, hou dit naby in jou vanoggend. En wanneer ons vanoggend met u gaan praat oor die mosterdsaad geloof, dan gaan jy beleef en ervaar dat toe dit met ons goed gegaan het voor hierdie tyd en ons nie gedink het daar is so iets nie, het jy gehoor van geloof, maar
dit was niet voor jou so'n werkelijkheid, maar vanochtend kan hier die boodschap, wat naar jou toe gaan komen, hier die dienst, een groot ingryping in jouw leven hee. En as jy iets beleef van wat ons beleef, en dalk nog baie erger, en jy het die geliefde afgegee aan die dood, of wat ook al, dan wil ons graag vanochtend net dit vir jou kom sê. As ons vanochtend weer hierdie nagmaal saam gaan gebruik, moet jy dit in die geloof doen. Daar is een krag in die nagmaal, wat ons nie moet onderskat nie. En ek glo vanochtend, dat wanneer ons as een gemeente saam die tafel van die Here gaan gebruik, en ons eet daar die brooikie, en ons drink daar die bekerkie, gaan ons opnuut allemaal saam verklaar. En as ons het klaar gedrink het, dan wil ek hê dat ons as gemeente allemaal saam hier die belydenis moet doen vir jou. Pasjag, die verderwer, sal by ons verby hou. Kom ons bid saam. Amen. Here, ons gebed is dat vanoggendse diens, wat hierna volg, vir ons tot groot inspiratie gaan wees. Ons bid vir ons mense wat daar buiten is en wat wanhopig is. Ons is dankbaar vir hulle met wie dit goed gaan, maar ons is ook dankbaar dat ons in hierdie tyd hoor dat ons mekaar nodig het en dat ons mekaar met begrip en met liefde moet aanvaar en behandel. En dat ons bietjie moet uitreik na mekaar toe, Here. Ons gebed is vanoggend in die besonder, dat hy by elkeen van ons, of ons pastoorspare is, en of ons in leierskap in die gemeente staan, hulle wat by Jabes werk, hulle wat met die seniors werk, waar ons ook al betrokken mag wees, ons personeel, elk een van ons, ervaar vanochtend net dit, die Here hou ons in die holte van sy hand. Ons wil vanochtend waarlik, soos woensdag aan sy woordskool gesê het, die naam van Jesus kom lê oor elke omstandigheid, elke huisgesin. En Vader, ons bid vandag opnuut vir die magte van duisternis in die wêreldheersers van hierdie eeuw. Die gebed van ons hart is dat U sal ingryp, Here, en dat U vir ons een wonderwerk sal Amen. Doen. In Jesus se mooie naam. Amen. My liefde, ek weet dat U vir my sorg, ek weet dat die genade my altyd weer sal volg, en die Heilige Gees, en sy liefde vir my, sal vir ewe hier binnen in my plek. Nice.
Here, dank je dat u die woorden elke dag over ons spreekt. I love you so. I have called you by name, child, and you are mine. Daar is niks voor ons hoef te vrees. Ons kan net om ons handen opleg en om elke dag loof, om elke dag aan bid. Ons papa vader, wat voor ons so lief is. Dank je, Jesus, voor die bloed.
Dank je, Jezus, voor die leven wat je voor ons geleefd hebt, Vader. Dank je voor die dood wat je voor ons gesterf hebt. En dank je dat je weer opgestaan hebt. I love you so. Thank you, Jesus. Chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I am chosen, not forsaken. I am who you say I am. You are for me, not against me. I am who you say I am. I'm chosen. Free, always free.
wat een voorrecht om vanochtend weer rondom die woord van die Here hier saam te wees. En ons het in die besonder Saterdag gister toe ons gemeente bykie hier voorbij gekomen het, vir elkeen van hulle so een wonderlijke pakkie gegee. En in die pakkie het ons een mosterdsaadjie vir hulle daar ingeplaas. Dis daarom geweldig om te kyk hoe klein hierdie mosterdsaadjie is. Absoluut. Ja. Hoekom denk jy, Theo, so die Here juist van een mosterdsaad gebruik maak om met ons te praat oor geloof? Ja, die rede daarvoor, Tertius, denk ek, glo ek, is dat die mosterdsaad, mosterdboom in die Midde-Ooste is eintlik 'n krui wat hulle gebruik vir geneesing, vir herstel van siektetoestande en dies meer. En dit is natuurlijk ook die kleinste saad wat jy kan kry daar in die Midde-Ooste. Nou, dit gaan nie oor die mosterdsaad en die krag van die mosterdsaad nie, want geloof word nie gemeend aan kwantiteit nie, die hoeveelheid geloof nie. Weet daar in Lukas 17 kom die disippels en die vraag vir die Here Jesus, Here, gee ons tog meer geloof. Dan sê die Here, nee, want dit gaan nie oor hoeveel geloof het jy, dis die kwaliteit van geloof. Jy het iets kleins nodig, 'n enkele woord van die Here wat jou hele lewe kan verander. Dit is eintlik die mosterdsaad. Dit het helende effek in die mense lewe ook. Die mosterd, dis die grootste krui bos wat jy ook kry in daai plek. So so klein saadjie wat die grootste krui struik veroorsaak in die Midde-Ooste. Sure. En dit is hoekom Jesus daarin metafoor van die mosterdsaad gebruik. Die kwaliteit van die mosterdsaad, wat het kan beteken, en dan ook die genesingseffek op ons as mense lewe oor die algemeen, vooral wat geloof aan betref. Wonderlik, Theo. Nou, ons lees daar in Habakuk 2 vers 4, dat die woord van die Here sê, die regverdige sal deur sy geloof lewe. Dink jy dat in hierdie COVID tyd, is hierdie boodskap vir ons nou relevant? Absoluut. Die week wat verby was, het ons nou gefokus op die saad, die kragtigheid, die krag van die saad wat ons saai. En ek meen, geloof is maar saad. Geloof is saad. Waar kry ons die saad van geloof? In die woord van die Here. 'N paar woorde wat die Here vir ons spreek in die woord, kan ons gebruik as saad, maar die krag van saad lê in die groeiproses. Dit help nie ons sit met die mosterdsaad of sit met die woord in ons hande nie, want die Bybel kom ook en sê, die woord is die saad wat gesaai word. Maar dit help nie ons sit met 4, 5, 6, 7, 8 Bybels in jou huis, en jy gebruik nie dit wat God sê, effektief of doelbewus in 'n spesifieke situasie, maar dit is wat geloof is, Tertius. Geloof is iets wat daar iewers in die lug hang nie. Geloof is iets wat aktief moet manifesteer op grond van iets wat jy kry uit die woord van die Here. Want Abraham het geglo in wat God vir hom gesê het, en wat het God vir hom gesê? As die saad wat gesaai is. En nou een aspek van saad, enige saad en ook die mosterdsaad, is dat hierdie saad moet geplant word met 'n spesifieke doel. Dan moet hierdie saad ontkiem en dan moet hy begin groei. En dan wat vir my wonderlik is daar, dan kan ons nie net terugsit en wag dat hy moet vrug dra nie. Reg aan die begin toe die Here Adam en Eva in die tuin gesit het, het hy vir hulle gesê, bewerk en bewaak. En die gelykenis ook wat hy die mosterdsaad gebruik wat gesaai word tussen die bosse en stuk tussen die klippe en daai tipe ding in die saad wat nie opkom nie. Die saad van die woord van God wat ons ontvang, die mosterdsaad, vir 'n spesifieke situasie van hulp van die Here en 'n deurbraak of 'n belofte van die Here, moet daardie saad bewerk en bewaak word. Want daar is basies drie dinge wat saad laat groei. Dis die grond waarin ons dit plant, daai grond moet voedingskrag hê. En die voedingskrag wat ons kry is gedurig om die woord te lees en om te bid. Dis die voedingskrag waarin die saad gesaai moet word. Dis nie 'n klisjé wat jy net moet gebruik en sê, ek groter is hy wat in my is, hy wat in die wêreld is, en dan doen ons wat ons wil nie. Jy moet 'n voorbereidingsproses hê. Dan die tweede aspek is water. Jesus is die water van die lewe. Ons moet die woord van God deurgaans leer. En dan die derde aspek is sonlig. Ek is die lig van die lewe. So dit is die proses om daardie saad uiteindelik te kan kry wat vrug kan dra. Met ander woorde, die oplossing van 'n probleem. Ek kry die saad by die woord van die Here. Ek plant daardie saad met geloof vir die situasie waarmee ek gekonfronteer word en ek bewerk en bewaak ek. Want ons weet tog nou maar, jy weet, ons het nou gedink hierdie lockdown gaan net vir omtrent 2 maande of dalk 'n maand duur. Nou trek ons al in die 5de maand. Dit kan veroorsaak dat jy jou saad ophou bewerk en bewaak. En dan gaan hy saad sterf.
Of hy mooi gegroeid tot op een punt en voordat hy begin vrug dra, dan kom die somse strale van twyfel en die somse strale van een verkeerde leerstelling waarna ons luister of waarna ons kyk, en dan verdwel vir die Satan en hy gaan dood. Ons moet hom gedurig bewerk en bewak, totdat hy die vrug lever. Daar sê. Totdat die vrug daar is. En dan is het by die volgende saad wat weer gesaai word. Dis eindelijk die geheim van mosterdsaad. Help jy, sit net met hom in jou hand nie. Ons moet hom saai, ons moet hom bewerk en bewaak, en dan het ons die vrug daarvan. Oh, wonderlik, wonderlik. Thee, ek onthou so 2018, het ek mos so aanval gehad van nierstene, en ek was so in die pyn. Die dokter wat daar gekom, want ek het hom glad nie geken nie, en my het gesê, hy kan my in die theater inneem, en hy kan hierdie pyn wegkry, en ek het net gesê, gaan aan asblief. En dis nou een lang story, maar uiteindelik, toe ek achterna terug is by die huis, en ek dink daar oor, toe dink ek myself, weet jy, ek het hom nie eens geken nie, ek weet nie wat gaan hy doen nie, maar om van die pyn ontslaat te raak, het ek my leven onvoorwaardelik in sy hand geplaas. Ja. Toe dink ek myself, dit is eintlik wat geloof ook is, nee, dat ek my leven onvoorwaardelik in die hand van God plaas. So, as Hebreërs 11 vir ons sê, geloof is een vaste vertroue op die dinge wat ons hoop, een bewys van die dinge wat ons nie sien nie. Ja. Is daar iets in van een onvoorwaardelike vertroue in die Here? Hoe kan ons in hierdie tyd, terwyl baie mense nou hier groot krisisse gaan, ons geloof nog steeds onvoorwaardelik hou op die Here? As hy sê die geloof is een vaste vertroue en een bewys, ja. Kan jy 'n bietjie uitbrei vir ons op Hebreërs 11? Ja, daardie woordjie vaste vertrouwe is eintlik 'n duratiewe begrip. Dis nie geloof nou en dan ongeloof en dan weer geloof en dan weer ongeloof. Dis nie soos 'n jou wat ons speel nie, dan wil ek hom hê en dan wil ek hom nie hê nie. Dis eintlik 'n duratiewe begrip. Ons moet ons geloof bewerk en bewaak aanhoudend. Weet, bid sonder ophou, sê die woord van die Here. Prent hierdie woord in by jou kinders. Dit moet op jou hart geskrywe word, sê die Here vir Joshua ook in Joshua 1. Hy sê, jy moet alles doen, jy moet nauwgezet wandel, en elke tree wat jy dan gee, dit sal jou nou wees. So, dit is eintlik die geloof, want ons wil so baie graag die geloof moet iets wat daar bo rond zweef, maar geloof is hier in ons harte, en geloof in God. Geloof in God en in sy woord wat hy vir ons gee. En dan moet ons actief begin reageer daarop. As die woord van die Here sê, Theo, jy sê, jy glo in God, jy doen goed. Die duivels glo ook in hulle sidder. Wat sê die tekst vir ons? Ja, die duivels sidder, die duivels glo in die woord van die Here. Hulle ken elke gedeelte van hierdie woord. Satan ken hom in alle tale. Nie net in een taal, hy ken hom alle tale wat in die hele wereld gebruik word. Maar omdat Satan weet wat sy uiteinde is, Satan weet wat is die belofte van God wat hy oor hom uitgespreek het. En hy glo dit. Hy glo dit. Hy kan nie anders om te glo, want hy ken God. Ah. En dit is waar het kom. Hulle sidder, want hulle weet wat wag op hulle. Maar ons moet ook kom op 'n plek wat ons sal sê, ek weet wat die belofte van die Here is, ek gryp dit vast, ek glo dit onvoorwaardelik. Ek staan daarop, ek sal nie twyfel nie. Satan kan nie twyfel nie, want hy was daar. Ja. Hy is uit die hemel uitgedryf, en dit is ook om hy sidder oor die toekoms. En ons sê, die hoop wat ons het in geloof, sê vir ons, ons kan bly wees in die Here, wat Halleluja. Ons weet, wat gaan gebeur, sy woord is waar. En daar is Satan se geloof soms baie beter as wat ons geloof soms is, terwyl jy daarna gaan kyk. Nee. Ja. Ons geloof moet ons blydskap veroorsaak, wat die Here gesê het, die mosterdsaad van geloof. As jy geloof het is 'n mosterdsaad, dan sal jy vir hierdie berg sê. En as jy glo wat jy sê gaan gebeur wat jy sê. Soos daardie absolute vertroue en wete wat die Here gesê het is waar. En dis die verskil tussen daardie twee gelowe van Satan wat sidder en ons wat glo God is een, hy's 'n enige God. Ja. Sien ons sien iets van so 'n geloof in Abraham se lewe nie waar nie. Absoluut. Terwyl hy so lank gewag het vir Isak. Ja. En tog toe die Here vir hom sê gaan offer jou seun, het hy gegaan. Absoluut. Hy was gereed. Absoluut. Dis reg, ja. Maar Abraham het ook gedurig sy loof gespreek. Nou dit is wat jy waarlik daar sê, Tersius, is dat daar kan ons sien, toe die Here gesê het, gaan offer jou seun, was sy geloof in die Here so onvoorwaard, dat hy al voordat hy die seun gaan offer het, toe laat hy in die berg opgaan, en Isak vra vir hom, maar waar is die offerram?
het hy gesê, Yahweh Jireh, die Here sal voorsien. Sure. So hy het geweet, die Here het gesê, ek moet my seun offer, maar my begeerte is, ek ken God as 'n God van liefde, en hy het hierdie seun aan my beloof, hy gaan vir my 'n ander offerram gee daarbo, wat ek kan offer. So, ja. Dit is eintlik 'n profetiese gedeelte. Verklaring wat hy maak. Dan een ander ding ook, jy weet, Abraham het reg deur sy lewe of nie, dat hiervan 90 jaar oud, 10 jaar voordat Isaac gebore is, het die Here sy naam verander, ek dink die laaste jaar, gesê, jy is nie meer Abraham, jy is Abraham. Mm-hmm. So elke keer as iemand met hom praat, hy is Abraham, het hy gedink aan die woord wat die Here vir hom gesê het. Elke aand as hy uitgaan, dan sien hy die sterre, God gesê, so sal jou nageslag wees. Elke keer as hy neerbuk en die stof van sy voete af was, het hy geweet, die Here sê, dit is hoe jou nageslag sal wees. Dit is hoe die woord van God in ons moet wees. Want Abraham het nie 'n Bybel gehad om te lees nie, ne? Die Here het hom hierdie dinge gegee om te doen. Ons het die woord van God om te lees, om ons geloof te versterk en standhoudend te hou in die Here. Ja, wonderlike Theo. En terwyl jy so praat, dink ek vir myself daarin, daar is iets vir ons te leer in Abraham se geloof, dat ten spyte van die lang tyd wat verloop het, sedert God hom die belofte gegee het, het sy geloof nooit getaan nie. En ons is amper nou so in 'n krisistyd, want ons sê vir ons mense, hulle moet op die Here vertrou, maar sommige mense sê, ja, maar wat gebeur? Dit dinge kom nie reg nie. Maar ons moet ook geduld hê in ons geloof, en ons word beproef in hierdie tyd, Theo. Absoluut. Ek glo so, Ters, jy weet, 'n mosterdsaad vat 'n seisoen om te groei. Ja. Elke situasie in jou lewe het 'n spesifieke seisoen. Nie jare nie. Maar 'n mosterdsaad is ook een van die bome wat baie vinnig groei, een van die struike wat geweldig vinnig groei. En as 'n teks in die woord wat die Here sê, want spoedig sal die Here jou help. Die Satan sal spoedig onder jou voete verbrysel word. So dis daardie geloof. En ek wil u aanmoedig, weet dit voel my 5 maande klink so lank. Maar as jy nou regtig dink aan die 5 maande wat verby is, of die 4 maande wat wel weet, dis soos 'n vingerklap. Is dit nie waar nie? Dis baie waar. En oor 'n jaar, as al die dinge dalk verby is, wat ons glo sal verby wees, dan voel het soos iets wat klein is, wat gebeur het in die verlede, wat heeltemal vergeet is, wat ons kan lag oor. Ai, prys die Here, prys die Here. Dan verstaan ek beter dat Jesus vir sy disippels gesê het, by mense is dit onmoontlik, maar by God is alle dinge moontlik. Vir hom wat glo, is alle dinge moontlik. Absoluut. So, wat jy vir ons vanoggend hier sê, Theo, is dat dit help nie om net dit te bely en te sê, ja, ek glo die Bybel sê dit nie. Jou hele lewe moet 'n geloofslewe wees. Dis iets wat moet groei in jou. Dis 'n aksie, as u woord in my bly, sy woord in jou bly, sê Jesus, my woord in julle. Dit is 'n proses van 'n leefstyl met die Here. Geloof is dan 'n leefstyl wat jy beoefen. Dis nie sommer net iets wat jy kan gryp die dag as jy nodig het en dan moet die Here nou skielik spring nie. Dis waar. Dis waar. En ook die beantwoording op gebed is basies dieselfde aspek wat jy nou dan noem, is gebeds moet 'n lewenswyse word. Soos wat aanbidding ook 'n lewenswyse moet word. Help jy wag vir 'n kerkdiens om die Here te aanbid saam met 'n sanggroep nie. Nou dat ons nie kerk het nie, moet jou lewenswyse van aanbidding en gebed moet jou kan deurdra uit hierdie donker tye uit. Absoluut. Fantasties. Theo, ek wil graag so een teksvers hier vir ons lees, vir die gemeente. Ja, terwyl jy opsoek, Terzi, wil ek net iets sê, ten opsigte van 'n mosterdsaad ook, jy weet, ons het nou hierdie week hierdie wonderlike reeks gehad oor die plant van jou saad, en die saad van jou woorde, en die saad van jou geloof, en dies meer. Maar ons moet ook versigtig wees vir saad wat in ons harte geplant word deur duisternis. Absoluut, absoluut. In Lukas 17 kom die Here daar vanaf vers 1, wat hy praat van die swart moerbeiboom, ja, wat jy ook nou behandel het, jy weet, die bitterheid en onvergewensgesindheid, right. Daardie is saad wat in jou hart geplant word deur Satan. En ons moet so versigtig wees, dat die saad wat ons in ons harte toelaat, is die saad van die woord van die Here. En as enige iets nie in lyn is met die saad van God se woord nie, wees versigtig, want dit is onkruid. Dis nie saad nie, dis onkruid wat iewers gaan opkom, wat jou bitterheid veroorsaak en langdurige siekte toestande en dies meer. Sjo, wonderlik, wonderlik. Ons sien hier in Jakobus 1, dan sê hy vir ons hier so baie, baie duidelik, hy sê, maar as ons bid, moet ons in die geloof bid, sonder om te twyfel. Want hy wat twyfel, is soos 'n golf van die see, wat deur die wind gedrywe word en voortgespiep word. Want die mens moenie dink dat hy iets van die Here sal ontvang nie. Sure. En dan om aan te vul by wat jy gesê het, Theo, sê hy hier in Jakobus, ook in die tweede hoofstuk, wat baat dat jy so sê jy die geloof,
maar jy het nie die werk en die geloof kan jou toch nie red nie. Want geloof, als het niet werk het nie, is in zichzelf dood. Toon mij uit jouw geloof uit jouw werk, en ek sal jou uit my werk en my geloof prachtig, toon. Ja, so, ons wil graag ons gemeente vanochtend kom aanmoedig, dat ons niet ons vertrouwen, ons vaste vertrouwen, ons geloof wat een bewijs is van die dingen wat ons nog niet sien nie, dat ons dit niet gaan verloor nie. Ten spijte van wat gebeur in hierdie tyd, ten spijte van wat ons hoor, en profeet het ook vanmorgen daarvan gepraat, jy weet dat baie dikwels dan skep jy moed, maar as jy nou eerst weer naar die nuus gekyk het, dan verloor jy weer. Maar ek denk nie die Here wil hê ons moet so op en af wees nie. Ons moet mekaar ondersteun, zodat ons nou soos 'n constante sein kan kry, waar my geloof onwrikbaar in die Here bly, dat wat ook al gebeur en wat nou ook weer niet na ons toe kom, die Here het vir ons goeie dinge in stoor. Ons kan nie nou wegdraai view van Jeremia 29 vers 11, wat ons altyd beleef het, dat die Here het nog steeds vir ons gedagtes van voorspoed en een vredevolle toekomst. COVID-19 kan dit nie nou van ons al wegvat nie. En daarom wil ek hier kom bemoedig vanmôre. As ons in hierdie nagmaaltafel gaan sit, dan moet jy dit opnuut vanmôre in die geloof doen. Theo, laaste woord van jou voordat ons saam die tafel van die Here. Ja, Pastor Tersius, jy het nou gesê daar van Jeremia 29, ons moet dit nou vashou. Dis juist nou, wanneer Jeremia 29 in vervulling kan kom, want die Here het daai belofte gegee aan Israël, terwyl hulle in ballingskap was. Absoluut. Hulle was weg gewees van hulle huise, hulle was eintlik in slavernij gewees. Die Here gesê, ek het gedagtes aangaande julle. So die Here het gedagtes aangaande elke persoon wat kyk na hierdie uitsending. Elke van ons wat nou hierdie nagmaal gaan gebruik, laat ons gebruik as saad wat in ons harte gesaai word. Dit wat jy ook gelees het daar het Jakobus van, jy moet glo wat jy bid. Jy weet, as ons bid, moet ons ook die woord bid. Die woord bid. Ons moet Godse beloftes bid. Ja. Dan kan ons glo wat ons bid gaan 'n waarheid word. Amen. Ja. Amen. Prys die lieflike naam van die Here. Liewe gemeente, ons vertrou dat hier die hele week en hier die naweek gister, dit wat ons vir die geskrywe daar in die boekie, wat ons gister vir die uitgedeel het oor die mosterdsaad geloof, wat ons vanoggend met u gesels het oor geloof, dat het jou hier in Augustus maand op een nieuwe baan gaan plaas, een nieuwe moed gaan skep, om hierdie wedloop saam met ons te loop. En terecht het profeet gesê, die tyd kom dat ons gaan terugkyk na hierdie COVID tyd. En wanneer ons weer saam gaan wees en ons gaan die Here loof en prys, gaan ons om eer, want dan gaan ons sien dat hy ons deurgedra het. In die tussentyd het ons alles wat die Here vir ons gee. Ons het sy woord, ons het gebed, ons het die wapens van die gees, ons het die nagmaal en die krag van die nagmaal. Die van u wat gister die was, het elkeen so stelletjie ontvang, die ander van u wat nie kon kom nie, het sekerlik voorberei vir die nagmaal. En ons gaan die nagmaal nou saam gebruik. En ons wil graag hê dat jy dit moet neem vanoggend en ek vra vir Prof Theo om vir ons een gebed te doen en daarna gaan ons dit saam gebruik tot eer van die naam van die Here. Prys die Here. Here, baie dankie dat ons as 'n gemeente, alles nie deel van herlewingssentrum, ons is 'n gemeente, manne, vroue, seuns en dogters wat nou saam geroep is om die tafel van die Pesach. Ja. En dankie vir die brood wat ons kan neem, o Here. Jesus, sy lichaam is vir ons gebreek. Amen. Sy lichaam is geslaan, die bloed het gevloei. En dat ons dit nou met geloof in ons harte kan saai en sê, Here, elke belofte, sê u woord, is ja en amen in Christus Jesus. Dat ons opnuut van vandag af op u woord kan staan, u beloftes kan glo, Here, die mosterdsaad kan plant, o Vader, dit kan oppas, dit kan bewerk, o Here, totdat het sy vrug sal lewer. Halleluja. En daarvoor dank ons u. Dank u vir die bloed van Jesus, wat ons beskerm, wat ons bewaar, en wat ons kan sê, Pesach, die verderwer sal verbygaan. Dank u daarvoor, Here, in Jesus' kostbare naam. Amen. Amen, amen, amen. Ons sê dat u gereed is om saam met ons vanoggend hierdie broodjie te eet. Vader, ek loof u vanmôre vir u liggaam wat vir ons gebreek is. Amen. Stikkend, Here, sodat ons heel kan wees.
en dat elke stikkende gebroken hart vanmorgen heel kan wees. U was een keer voor ons gebreek, zodat ons niet gebroken hoeft te blijven leef nie. Amen. In Jezus' lieflijke naam. Sy naam. Vader, ons eer U, dat ons weer in die geloof die bloed kon smeer in die deurposte en bodrumpel van ons werke, amen, ons besighede, ons finansies, ons gezondheid, ons huisgesinne, ons kinders, alles, Here, en dat daar die boodskap vir duisternis is, die verderwer sal voorbijgaan. Amen. Ek dank U daarvoor, Here, vir 'n kostbare voorreg wat ons het, om saam te kan aansit en saam te kan glo, die beste lever ons voor. Dankie, Here. Amen. Amen. Sal u allemaal nou saam met ons hierdie belijdenis vanmôre doen. Pesach, die verderwer sal verbyhou. Kom, ons belijd dit nou saam. Pesach, die verderwer sal verbyhou. Amen. Amen. Ons groet u, Shalom. Dit is die begin van een nieuwe maand. Ons wil maar weer een oproep op u maak en vir u sê baie dankie dat u getrouw was tot hiertoe en ons begin een nieuwe maand saam. Ons vra vir u om u hart te oop te maak vir die werk van die Here. Hierna verskyn al ons inligting daar en kom, ons bly ook daarin getrouw, saai in die geloof en daar sy oes vir elkeen wat ook in die geloof sy saad saai. Die Here seën u, mag u 'n wonderlike dag geniet. Amen, amen, amen. Ja, ons finansies is ook saad wat ons saai en mag u die vrug daarvan ook kan eet. Die Here seën u, tot ziens. Amen. And God will make a way where there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. Sing it one more. A declaration. Oh, God will make a way where there seems to be no way. In ways we cannot see, He will make a way for me. He will be my guide, hold me closely to His side. With love and strength for each new day, He will make a way. He will make a way. For each new day, He will make a way. He will make a way. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Just say it quietly. God will make a way. Say it again. God will make a way. You see, it's a declaration of faith.